En ons volgende gas Willem le Roux, ons hoor of hy gebraai het, uitvoerende konsultant myn en beroepsveiligheid. Baie welkom Willem. Ja, goeiemôre Johan. Kan jy hoor my duidelik? Ja, ek kan jou hoor. Daar is hy, daar kom jy mooi deur. Hoor jy Willem, dit is nou jy het baie ondervinding en veiligheid, maar veral in die mynbou, maar nou interessant soos ons ook met weet as joernaliste, ons het nou weet wêreldwyd Skype, jy mense, maar ons het nog steeds mense in die veld wat uitgaan, fotograwe, om ons op hoogte te hou, so ons gaan 'n bietjie daarop fokus, maar net, kom ons begin net by 'n punt van oor die algemeen, die nuwe wêreld van die werksplek. Ons het volgende hier ingestap, hier's tot sulke goedjies wat jy met jou voet trap, het nou ons hande spuit, dit Vrydag nie was nie, dat jy nie nodig het om ook net jou vinger te gebruik en die volgende gebruik sy vinger op dieselfde knoppie nie. Dis is 'n voetpedaaltjie. Ek het tenminste gedink my jaar gaan so uitdraai nie. Jy weet, so som hom net vir ons op hoe die werksplek verander. Die werksplek het verander, maar dit hou verband met die relevante regsreëls wat van toepassing is. En spesifiek buite die mynbedryf geld die wet op beroepsveiligheid en gesondheid. Dis nou wat betref die werksindustrie. En daar moet jy optree op 'n basis wat redelikerwys uitvoerbaar is. Nou die definisie van redelikerwys uitvoerbaar behels 'n aantal aangeleenthede. En as dit behoorlik toegepas word, dan is dit 'n baie sinvolle manier om veiligheid en gesondheid te hanteer. Eerstens moet 'n mens kyk na die beskikbare kennis wat betrokke wat daar is oor die gevaar of die blootstelling, en jy moet jou aanpas soos dit met die tyd gaan. Dan moet jy in ag neem die ernstigheidsgraad van die bedreiging en ook die risiko daarvan. Met ander woorde, jy neem twee goed in ag. Jy kyk nie net na die gevaar nie, in hierdie geval nou COVID-19 nie, maar jy kyk ook aan ander moontlike gevare wat daarmee saamgaan, soos die gevaar van hongersnood, né? So jy kan nie net na een kyk nie, en dan moet jy kyk na die risiko dat dit gaan plaasvind. Is dit nou onbenullig of is dit aansienlik? En dan pas jy aan dienooreenkomstig, en dan moet jy probeer as werkgewer, en ek sal sê elke mens behoort dit te doen, dan moet jy kyk na die pogings om dit te vermy, om dit heeltemal te voorkom, en as jy dit nie kan voorkom nie, om dit te beheer, en dan neem jy maatreëls daarna om die risiko, die waarskynlikheid dat dit kan gebeur, om dit te verminder. En by die vermindering kom in soos die siftingsprosedures wat gevolg word, die sogenaamde screening, die neem van monsters, die sosiale afstand wat jy moet hou van 'n persoon, die dra van maskers en 'n enorme hoeveelheid goed. En al daai goed gaan saam met jou risikobeoordeling. Jy kyk nie net na die gevaar nie, jy kyk ook na die waarskynlikheid dat daardie gevaar gaan plaasvind, daardie bedreiging, die COVID-19 en hongersnood, etc. Nou wil ek by hoor die verantwoordelikheid van die verpligtinge van die werkgewer, want ek weet, soos dit vir my klink, en enigiemand hierdie ouens wat dit ondersoek of weet nie wie hulle is nie, kan nie stop en sê, maar julle het niks in plek nie. So ons in die oggend moet ek stap hier in en ek moet my eie koers meet, ek skiet by met so 'n geweertjie in die voorkop en dan moet ek dit invul en voor ek uitgaan weer en ek moet by die voordeur inkom en ek kan nie die een van die ander deure gebruik nie. So ons het al klaar 'n stelsel wat gesê ook, as die ouens inkom, hierdie goed is nie in plek nie, kan hulle jou, ek weet nie of hulle jou beboet of kan toemaak nie. Maar wat is daai verpligting van die werkgewer om seker te maak is veilig? Ek dis die werkgewer se primêre plig om te sorg dat die werksituasie, die werksomgewing, dat dit redelikerwys uitvoerbaar, veilig en gesond is. Dit is sy verpligting. Maar die werknemer kan nou nie heeltemal wegstap en niks doen nie. So die werknemer moet ook redelike stappe neem vir sy eie veiligheid en die veiligheid en gesondheid van ander persone. So dit gaan beide kante toe. As die werknemer nie saamwerk nie, dan kan hy gedissiplineer word en dit kan ook 'n oortreding van die wet uitmaak. En dit is ook gesien, ek wou 'n bietjie stop by daai verantwoordelikheid self, as jy nou as joernalis weet,
my eie veiligheid of gesondheid kan nou in bedreig word, dan kan ek sê nee, maar dis ook wat so lekker is, dat ons agtergekom het, ons hele kabinet is ouer as 60 en die president het toe gesê, as jy ouer as 60 is, moet jy by die huis bly, so hy het hulle almal gefire vanoggend, homself ook, nee, maar dit is 'n bietjie van 'n paradoks, dit was my baie interessant as mense dit besef, maar dis presies dit, as jy weet jy sukkel met diabetes of jy het 'n hartkwal of longprobleme, dan kan ek kan dan besluit om nie in te kom werk toe nie, om myself ook nog te beskerm. Ja, as dit 'n redelike optrede is in die lig van die gevaar waaraan jy blootgestel word, jou sensitiwiteit aan om hierdie siekte op te doen, en daar's nie ander redelike maatreëls wat getref word nie, en jy kan die werk op 'n redelike mate van die huis af doen, dan kan jy wegbly. Jy moet sorg vir jou eie veiligheid en die werkgewer kan nie van jou verwag om jou bloot te stel aan onredelike, onveilige en ongesonde toestande nie. Die werksverhouding is 'n wederkerige een. Die werkgewer moet die werksituasie verskaf wat redelikerwys veilig is en gesond is, en die werknemer moet die dienste lewer. As die een nie gelewer word nie, hoef die ander nie gelewer te word. Dis goed. Willem, ons gaan nou verder gesels, so bly net waar jy is. Ons gesels met Willem le Roux, uitvoerende konsultant van myn en beroepsveiligheid, en ek dink is in Suid-Afrika, hy met in Suid-Afrika, ek moet huis maar vir my met Willem, hoe sê mens daai? ENS Afrika. ENS Ek Afrika. Sonnenberg's Afrika. Ek was nou dik verwar daar. Hoor jy, ons het so net met jou gesels, net oor die veiligheid, wat moet 'n werkgewer doen en die goed in plek kry en seker maak, jy weet dat jy veilig is, en ook jouself veilig hou, maar nou wil ek by jou hoor, skadevergoeding, en sê net maar ons vat nou 'n joernalis, wat nou aan diens is, en hy word beseer, of hy doen is, weet in hierdie tyd, wat moet jy nou jou baas hof toe vat, wat val onder skadevergoeding? Die ongevallewet hanteer sekere situasies, en daarkragtens as die werknemer wat nou die joernalis is of die media persoon, as die persoon nou beseer word of siek word in die loop van dienste, en as die siekte en besering voortspruit uit die werk, dan is die werkgewer gedek teen enige eis vir skadevergoeding, en is die eis net teen die vergoedingskommissaris kragtens die ongevallewet. Nou is dit natuurlik 'n groot storie of die siekte wel 'n vergoedbare siekte is, want dit sal net 'n vergoedbare siekte wees as dit ontstaan het gedurende die werk, so in die loop van die werk, en dit voortspruit uit die spesifieke werk wat gedoen word. So waar 'n mediese dokter byvoorbeeld siek word as gevolg van COVID, en die persoon hanteer werknemers wat moontlik COVID onderlede kan hê, dan sal dit redelik duidelik wees, dit is gedurende die werk opgedoen, en dan is die vraag, spruit dit voort uit die werk uit? Ja, dit spruit voort daaruit, en derhalwe sal die persoon gedek word. Maar as dit nou iemand anders is, dan is dit 'n groot probleem om te bepaal, spruit dit voort uit die werk uit, en verder, waar het die persoon die virus nou opgedoen? Is dit gedurende die werk, of is dit by die huis, is dit by die begrafnis, etc., etc. So, dit kan baie moeilik wees. Nou, die gevolg daarvan is, as 'n persoon nie gedek word deur die ongevalle wetgewing nie, dan mag die persoon op die basis van 'n onregmatige daad, 'n delik, 'n eis instel teen die werkgewer of teen enige pleger van daai onregmatige daad. Maar dan moet die werknemer nou die volgende moet hy bewys. Eerstens dat daar 'n optrede was aan die kant van die werkgewer of ander persoon, of dat daar 'n nalate was, dat die nalate of die optrede, dat dit onregmatig was, so dit onredelik, strydig met regulasies ensovoorts. En dan verder, dat dit nalatig was of opsetlik, en verder dat daar die siekte plaasgevind of die besering, en dat as gevolg van die positiewe optrede of die nalate, het die gevolg
ontstaan, die siekte of besering. Met ander woorde kausaliteit. So 5 vereistes. En dit moet op 'n oor van waarskynlikhede bewys word. So dit is heel moeilik. En jy het So dis nie 'n maklike situasie nie. Willem, jy het baie ondervinding en jou ekspertise is in die mynboubedryf en ek dink dis 'n baie moeilike ding wat mens nou moet balanseer, jy moet hierdie ding juggle. En ek het nou gesien wat hulle sê 53 werkers by Anglo Gold Ashanti se Mponeng myn. Want is logies, ons werk baie naby mekaar. Jy weet nie wat daar onderhoek aangaan nie. Dit is baie moeilik. By ons is dit maklik. Ons is min in die kantoor. Ons kan regtig, dis nie dat ek inkom en vir al sy elke oggend 'n drukkie gee nie. Ons high five nie eens. Ons kan dis baie maklik om dit te kan doen. Maar sekere werke is dit maar nog steeds, jy weet, as ek kom die ouens is kwaad oor die kerke of wat ook al, maar hoe meer mense, hoe moeiliker om te beheer. So stem jy ook saam met 'n ou moet kyk na jou besigheid en besef maar weet wat die helfte moet maar nog by die huis bly. Dis 'n faktor wat in ag geneem moet word. Soos ek gesê het, die optrede moet redelikerwys uitvoerbaar wees. Nou kyk 'n mens na die gevaar of die bedreiging en daar moet 'n mens in ag neem dan die siekte maar ook ander situasies soos byvoorbeeld as die persoon uit sy werk gehou word. Jy weet die kwessie van hongersnood wat 'n groot probleem in ons land is. So jy moet al die gevare en die bedreigings na kyk aan die een kant en dan moet jy kyk aan die ander kant, wat is die waarskynlikheid dat hierdie goed gaan plaasvind? Dat die persoon nou COVID-19 gaan kry, dat hy jy weet nie na homself meer finansiëel kan kyk in sy familie nie ensovoorts. En dan moet jy nou die optredes ekskuus na kyk. Die vermydingsmetodes wat jy gaan toepas. Dit is byvoorbeeld deur hom in self-isolasie miskien te hou as hy nou positief getoets is, of andersins jy weet hom in 'n ander posisie te sit waar hy nie sal sosialiseer met mense, hoegenaamd nie. Jy gaan kyk na al die beperkingsmaatreëls wat jy kan tref, die siftingsprosedures elke dag, met die neem van die persoon se koors, temperatuur, die sosiale afstand, et cetera, nee. Maar nou is dit 'n probleem. So jy moet maar in ag neem die aantal mense. En dit is waar in die mynbedryf word die myne toegelaat om terug te gaan na 50% van komplement. Maar nog nie 100 nie. En natuurlik is die vervoer in die huisbakke by die diep ondergrondse myne kan 'n probleem wees. En so dit is meestal verminder, sover ek weet. En dan verder moet mense natuurlik absoluut dan hulle maskers dra, sover as moontlik van mekaar af staan, die ontsmettingsmetodes volg ensovoorts. Maar dit is 'n problematiese situasie wat met omsigtigheid behandel moet word. Willem, baie dankie vir jou ekspertise en hopelik sal vir die mense ook weer sê waar hulle jou kan kontak, want is INS Afrika. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Plesier. That's it. Bye.